Skolekook, gebring deur Tygervallei, geborg deur Freedom en Montekie vrugte en neute. Vandag maak ons 'n draai by een van die nuwe deelnemers van Skolekook 2018, Hoërskool Ryds. Kom ons gaan kyk wat hierdie Vrystaatse skool vir ons kan opdis. Ek het ons borge gekry om my te help beoordeel, Elmarie Lou van Freedom en Selwyn van die ICA Chef School in Stellenbosch. Blykbaar een van die bestes in die land, hè? En ons het 3 kursusse, 2 jaar waar jy kan iewers spesialiseer in patisserie of in kook en dan die 3 jaar waar jy kan dan spesialiseer in produkontwikkeling, media en events. En die spanne wat vandag teen mekaar deelneem is die Montekie span, Lumey en Bianca, en die Freedom span, Dianey en Janel. So, ons gee vir julle varkvleis. Julle kan enige gereg daarmee maak, maar ek soek 'n kinkel. So, is julle reg? Julle lyk vir my reg. Kom ons kook. Nou dat die leerders lekker gekook het, is het tyd om 'n bietjie te proe en om ons te help daarmee het ek vir Johanna de Blanche, die gasvryheidsstudie onderwyseres hier by Hoërskool Ryds. Dink jy varkvleis is 'n uitdaging om mee te kook? Ek dink beslis dis vir die leerders 'n lekker uitdaging, want dit is nie vleis wat mens elke dag gebruik in die kombuis nie. En ek dink veral met die Montekie droë vrugte en met die Funky Ouma soute kon hulle regtig baie lekker kombinasies probeer. Goed, so dan spring ons dadelik weg met die Montekie span. Ja, maar ik ga nu zomaar zo ver elke in zijn saute inzet. Ja. Die idee van die saute met die premedante en die brosheid van die spek werkt baie goed samen. Goed dan voor die Freedom span. Die filet van die vark is baie sappig. Hij is nie oorkook nie, want mensen is baie geneig om altijd vark oor te doen. Elmarie, ons het vroeger gepraat van hulle moet 'n kinkel inbring. Dink jy hulle het dit reg gekry hierso? Ja, ek dink albei spanne het regte varkvleis op 'n unieke manier voorberei vir ons. Wat regtig vir my uitgestaan het is die varkbout en Duivels Ruiter se saute. Dit is regtig ongewoon en 'n baie interessante kinkel. Nou dat ons almal geproe het, is dit tyd om te besluit wie die wenspan is wat deurgaan na die Vrystaatse semifinaal toe. Montekie span. Ek was mal gewees oor die Ruiter se saties. Die feit dat 'n mens daai broodjies so kan oopmaak en die saties sommer so aftrek en die sousie bo-op skep, baie goeie opdien manier. Freedom span, julle het vir ons 'n gevulde varkrol gedoen. Ek was mal oor die geur van die vye wat deurgekom het. Die span wat vandag wen, loop ook weg met 'n groot klomp pryse, onder andere 'n geskenkpak van Funky Ouma, 'n bederfsak van die ICA Chef School in Stellenbosch en 'n geskenkpak van Montekie droë vrugte en neute. En daai span is die Freedom span, baie geluk julle wel gedaan. Dit was heerlik gewees. Sien julle by die volgende skool. Skolekook, gebring deur Tygervallei, geborg deur Freedom en Montekie vrugte en neute.